ontdek die waarheid van die Bybel, die boek Daniël deel 97. Ek is professor Hannes Redlinghuis van die Eerste Gemeente van die Jaap van Schoen, Suid-Afrika, Pretoria, Montana, ook internasionaal. En wanneer ons sê internasionaal, beteken ons verkondig die evangelie oor die aardbol. En dit is verbasend waar die woord val, waar Afrikaans sprekende mense in die wêreld is. Kan dit nie verduidelik nie, selfs in van die moslimlande. So jy belangstel in enige van die boeke wat ek geskryf het, daar's baie boeke. 'n Boek wat op die oomblik baie nodig is, omdat ek besig is met die WhatsApps, boodskappe oor die verskille tussen die 1933 en 1983 Afrikaanse Bybel. Jy moet dit nie wis nie, dis 'n moet. Dis alhoewel die Bybelgenootskap die nuwe Bybel gedruk het in 2020 en alles, maar dit maak nie saak nie. En nog steeds is dit belangrik dat jy die inligting moet hê. 9000 skriftuurlike verskille tussen die 1933 en 83 Bybel, Afrikaanse Bybel, en ook 18 totale versweglatings. En so selfde met die 1611 King James en die New King James, die 1881 New King James. So, dis 'n moet, waarom 'n vierde Afrikaanse Bybel? Kontak ons by ons webtuiste, ag by ons WhatsApp nommer. Dis 0722-367-124. Gaan net na my webtuiste toe, https://jafashua.co.za. As jy dalk die eerste keer is dat jy na die reeks kyk, is verskriklik welkom, maar jy het 'n magdom inligting reeds gemis. Gaan na deel 1 en begin by deel 1, stap saam met ons deur en geniet dit elke dag. Vir u wat nuwe kykers is, is uiters noodsaaklik dat jy moet inteken of subscribe. Dis gratis, dit kry jy al die kennisgewings van al die boodskappe en daar's 'n magdom boodskappe, as ook ons Engelse boodskappe en ons TikToks natuurlik. Jy moet ook as jy ingeteken of subscribe het vir u vriende en familie die kontaknommer of die link gee en dan 'n skryfblok en 'n pen is uiters belangrik. En ek sê maar altyd, bring maar 'n seatbelt of twee saam. Daar is groot verrassings aan die kom. Kom ons bid saam. Ons wil vanmôre weer eens u loof, u eer, u prys, u aanbid vir nog 'n wonderlike geleentheid om saam te wees. Elke keer, Vader Jaffa, wanneer ons hande opsteek en u aanbid en u groot maak, dan loof ons u vir die gesondheid en die krag wat u vir ons gee. En boona alles die geleentheid om saam as Jafisse te kan wees en die woord te deel. Ons lewe in veranderde tye en ons weet nie hoeveel jare gaan ons dit kan doen nie. Ek wil bid dat U ons vashou en dankie dat U ons saak stry, Vader. U sê al val 1000 aan julle linkerkant en 10000 aan julle regterkant, na julle toe kom dit nie aan nie. Ek sluit julle in van agter en voor, ek sê sommer bo en onder ook. En jy sê, dit sal ons nie oorkom nie. Jy dek voor ons teerstanders die tafel en jy salf ons hoofde met insig en blydskap en krag en leiding in die roeg en daarvoor dank ons jy. Maak ons nou op die oomblik attent op die salwing van die roeg en spreek tot ons. Ons vra dit in die mooiste naam, die naam bo elke ander naam, die naam Jafashua. Die volk sê, halleluja, halleluja, baie welkom by ontbijtende Prof Hannes. Vertroulik vanoggend se studie vir u 'n groot seën gaan wees. Ons is besig met die boek Daniël. En ons gaan aan waar ons gestop het gisteroggend vers 10. Daniël 10 vers 10 en kyk. Ek het in hakies bo natuurlik aan. Hy sê en kyk, 'n hand het my aangeraak. Ek het ingesit bo natuurlik aan. Halleluja. Bo natuurlik aan. En kyk, 'n bonatuurlike hand het my aangeraak en my op my knieë en op my palms waggelend laat opstaan. Na hy nou plat geval het op sy aangesig van die skok, kom hy nou op. Maar wanneer hy sê hy is waggelend, dan kom ek agter dat hy is de mekaar. Hy is nie lekker nie. En weet jy wat? Vir Daniël was hierdie een magtige ondervinding geweest, een geweldige ondervinding geweest.
Want hulle het nie geweet in die Ou Testament hoe funksioneer die Ruach HaKodesh nie. In die Nuwe Testament is ons in die Ruach, het ons nie 613 wette wat ons in lei nou nie. Ons het nie 613 wette wat ons leer in lei nie. Ons het die salwing van die Ruach HaKodesh met die twee nuwe testamentiese koninklike wette. Is dit nie wonderlik nie? En hy, hierdie bonatuurlike engel, het my gesê, Daniël, geliefde man, gee acht op die woord wat ek met jou spreek. En gaan staan op jou staanplek, staan op jou voete. Want ek is nou na jou gestuur, en terwyl hy die woord met my spreek, het ek bewend gaan staan. Daniël is bang. Toe sê hy, dis die engel vir my, wees nie bevrees nie, Daniël. Van die eerste dag af, nou moet jy luister nou wat gebeur. Want van die eerste dag af, dat jy jou hart daarop gerig het, om acht te gee en jou voor die aangesig van Jahwe te verootmoedig, is jou woorde gehoor, is jou meervoud, jou woorde gehoor, en jou woorde ontwil, het ek gekom. Die eerste dag toe jy gebid het, was jou gebed geantwoord. Ons gaan ervaar dat die engel gaan verduidelik hoe hy deur 'n netwerk van demoniese magte moes veg om deur te kom. En dis beeldspraak. Ons moet dit verstaan. En soms gebeur dit in ons eie geestelike lewe, ons bid oor 'n saak. Partykeer onmiddellik die antwoorde. Ander keer is die antwoorde nie daar nie. Dit vat 'n tyd. Maar weet jy weet, ook partykeer laat Jahwe toe dat daar tyd wees tussen punt A en punt B. Hy laat dit toe. Want dis waar ons as Jahwiste se standvastigheid getoets word tussen punt A en punt B. Dis of ons kan sien waar ons gaan vashou aan die geloof. En of ons gaan terugdraai soos 'n hond na sy eie braaksel toe. Hy sê, van die eerste dag af dat jou hart daarop gerig was, en ag gegees aan jou aangesig, en jou voor Jahwe te verootmoedig, is jou woorde gehoor. En om jou ontwil, het ek gekom, om jou ontwil. Nou moet jy sien, vers 13, maar die vors van die vors, demone, hier is die vors demone, maar die vors op die demone van die koninkryk van die Perse, het 21 lang daar lang teenoor my gestaan. 21 daar lang was hierdie engel in 'n stryd om deur die netwerk van die demone te breek. Hoekom? Want die vors van Perse. So wat sien ek? Ek sien dat elke demoniese koninkryk het demone en vorste wat hulle beskerm en hulle akkommodeer. Natuurlik. Dis hoekom die woord sê, ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie, maar die owerhede, die bose magte in die lig, en is nie daar nie, dis hierso, vir ons. En die koninkryk van die, hy sê, en die vors van die koninkryk van die Perse het 21 dae lank teenoor my gestaan, en kyk, Michal, een van die vernaamste vorste, nou hier is hy, een vors in een ander hoedanigheid. Michal is een van die hoofengele. Het gekom en my gehelp. Nou ek verstaan nie, heeltemal, hoekom Tosius hulle, die, in die vertaling van die boek Daniël, met die vorste en vorste en vorste gespeel het nie. Want die vors al die tyd in die boek Daniël is demoniese aktiwiteite gerig. Maar hierso nie. Hier waar die vors, vorste, die vernaamste vorste, een van die vernaamste vorste, en Michal, een van die vernaamste vorste. Ek hou nie van die vernaamste vorste daar nie. Want weet jy hoekom? Ek gaan dit in plain Afrikaans sê, it's confusing.
as ek dit nie vir jou reg verduidelik nie, en ek los jou net om die Bybel te lees, weet jy hoeveel mense raak totaal en al confused, want hulle lees van 'n forsie en 'n forstaan, 'n forstaan, 'n forstaan, en jy verstaan met die lees van dit, dis demonies, dis antichristies, dis konings, wêreldkonings, en dan skielik sê hy dat Michael een van die vernaamste vorste, nou lyk het of Michael 'n demon is, wat het nie is nie. Ek sou net gesê, Michael, een van die vernaamste engele. In my Bybel het ek daai verander na engel. Nie vors nie. Het gekom om my te help. Want Michael en Gabriel is twee van die hoofengele in Lema. Nie vorste nie. Jy weet ek, vors in Engels is vors. Is ek reg? Vors is in Engels 'n vors. En die New Agers vandag het 'n ding, may the force be with you. Nie mag jy die salwing van Jaffa ervaar in die dag nie. May the force be with you. Force, hierdie ouens kan enige ding wees. Maar vir die New Agers is dit demone. En jy moet oppas wanneer jy die goed sê, want ons jong mense is geleig om die goed aan te leer by die TV stars en hulle helde en goed. May the force be with you. Sien jy force nie. Mag die salwing van Jaffa se roog Hakodesh vandag op jou lewe wees. Halleluja. Dat is so ding, may the force be with you nie. En dis daai selfde ouens wat praat van may the force be with you, wat praat the old man above. Die ou man daarbo. Dis ou wat geen respek het vir Jaffa, die skepper van hemel en aarde, my Elohim nie. Ek so bly ek ken hom. As jy bly, ons ken hom. Ons het 'n verhouding met hom. Ons vrees hom nie. Eens wil hy 20 dae lank teenoor my gestaan het. Kyk, Michael, een van die vernaamste engele, het gekom om my te help. En ek het daar oorgebly by die koning van Perse. So hy het tyd gevaar. Daai koning van Perse was die demoniese vorste waardeur hy geveg het. Maar weet jy wat? Wat lees ek? Hy het hulle oorwin. Dis die belangrikste. Of hy 21 dae gevat of 22 of 32 dae gevat het, worry my nie. Die lig oorwin altyd die duisternis. Daarom sê die woord, ons wandel in die lig. Ons wandel in die lig van Jahweh. Daarom sê die woord ook, en hy is 'n lig op my pad en 'n lamp op my voet. Wat? Die woord is 'n lig op my pad en 'n lamp op my voet. Ek het dan, vers 14, ek het dan gekom om jou inligting te gee. Nou moet jy kyk wat sê hy. Ek het gekom om jou inligting te gee oor wat jou volk, wie is Daniel se volk? Die Amerikaners, die Russe, Islam. Nee, hy praat met Daniel. Hierdie engel praat met Daniel en sy volk. Wie is Daniel se volk? Is Israel. Dis sy volk. Om jou inligting te gee oor wat jou volk Israel, kyk mooi, aan die einde van die dag te beer sal val. Of sal gebeur. En haakies, skiet my vingers. So wat is hierdie? Hierdie is 'n profesie wat die engel vir Daniel bring, wat nie net van toepassing is op die tyd waarin hy lewe nie. Dis is ook 'n verwysing na tyd om te kom, ook in die eindtyd. Die einde van daag. Hy sê dit, en ek het gekom om jou inligting te gee oor wat jou volk Israel, jou volk Israel, aan die einde van daar te beer sal val, of gebeur. Want die gesig sien, nog op die verre toekoms, is dit waar daar staan? Natuurlik. Die gesig is nie van nou nie, Daniel. Verre toekoms. Dalk nie in jou tyd nie. In generasies na jou. Eeuwe later, Daniel. Vandag is 'n eskatoloog, 56 jaar in die
studies en navorsing in die eskatologie my hele lewe, kan ek terugkyk, want die eskatologie gaan oor die verlede, die hede en die toekoms. Kan ek vandag in hierdie 21ste eeu terugkyk na wat Daniel gewees het, waar hy was, en ek kan sien wanneer die engel vir hom hierdie boodskap bring, en hy sê vir Daniel, het gaan oor jou en jou volk, dan besef ek dat dit nog steeds te doen met die 70 weke van Daniel. Daniel, jou en jou volk. En hierdie gesig wat jy sien, het te doen met die verre toekoms. So ver in die toekoms, dat dit in die groot verdrukking sy finale rol gaan speel. Daarom moet jy ook nie die reeks mis, namelijk die Eufraatrivier en die boek Openbaring nie, want daar sien ons dit wat in die verre toekoms gaan gebeur. Hierdie 21ste eeuw of dalk later. Ek weet nie of ek na hierdie 21ste eeuw kan gaan nie, want die stukkies van die legkaart, die omstandighede, die profesieë, is allemaal besig om in plek te val. Nou ja, die tyd is ons gevang. Tot morgenochtend as Vader wil. Maranatha, Yahshua kom weer. Halleluja.